Lyk ek daarom soos 'n boer? Yes. Ja, ek skoon naar. Wie anders kan nou beter moer as 'n boer? 'n Boer is 'n tawwe ding. Natuurlik gebou om te hou. Versus bied aan Moereboer, 'n splinternuwe gemengde vegkunskompetisie met 12 boere oor die land. Ek is EW Berg. Dit is nog altyd iets wat ek in belang gestel het. Dit is vir my baie interessant en om te sien wat die ouens kan doen, want jy dink altyd, dis nie so moeilik nie. Ek is Danrey Prinsloo. Ek kom oorspronklik van Brits af. Was al geslaan, maar ek het nog nooit geslaan nie. Maar dit sal seker nou binnekort verander. Ons beweeg van die plaas na die hok om te wys almal is reg om te moer. Ek is David Lou. Ek is van Aqua Agri hier in Mpumalanga. My plan is vir die volgende 5 maande om fiks te word soos ek nog nooit was nie. Ek is Rian Gous. Ek is lief vir patatsboer. Ja, ek is Lambertus Skeepers. Ek is oorspronklik van Brits af. My naam is Zack Stein. Ek boer hier op Gulden Vrug, Babsfontein. Ek het nie regtig 'n groot CV van fight of enigiets nie. My naam is Ernst Myntjies. Ek is 30 jaar oud. Ons boer hier buitekant Brits. Ek is Stef Myntjies. Ons is hier van Brits af. Ek en my broer verteenwoordig ook vir Brits Jongboere Vereniging. Ons boer meestal groente en beeste. Ek weet nou nie of daar boere in Brakpan nie, maar dit sal my seker nou maar op my senuwees maak as mense 'n Brakpan of 'n Springsboer moet raakloop. Die plan is dalk 88 en dis die flippin moeilikste Afrikaanse nommer. 88 88 88. Absoluut geen agtergrond in die goeters nie. Dis die eerste keer dat ons nou betrokke is met die goed. Na hierdie fight wil ek net beter uitstap as wat ek ingestap het. Ek sal sê my kinders is my grootste aanhangers. Ek sal vir hom sê jy moet hard train, want ek gaan hard train. Om eerlik te sê, ek het 'n dag terug het gehoor. So, en dit is 'n geleentheid wat ek dink, nee, kom ek vat hom, is iets anders. Die probleem is nou net, hoe kry jy 'n ou wat sy hele kultuur gaan om nie op te gee nie, net om op te gee? Ek dink dit gaan vir my die moeilikste deel wees. Dis altyd lekker om man teen man te staan en ek sien uit vir dit. 14de September gaan baie lekker wees, ja. Ek dink die feit dat jy Afrikaans is, is genoeg om jou reg te maak vir die fight. Ek dink persoonlik moet jy baie fiks wees. Jy moet baie sterk wees en baie uithou vermoë hê. Jy weet, die ding is nie, ek kan nou sê ek gaan vir jou mooi op. Maar die probleem is, hy is dalk 'n skaapboer en daai ouens is tuis. Wat 'n boer kan die beste moer? Toe my ma vir my gesê het ek moet ATKV tiener kan toneel gaan doen, het ek vir haar gesê sy is laf.